Goeiemôre en welkom by Potchefstroom Herald vandag. Vandag het ons die legende Ilne. Hallo. Hallo. Wat vir ons 'n bietjie gaan vertel oor haar teaterstuk wat sy vandag opgevoer het. Ek moet self sê dit was 'n uitstekende teaterproduksie wat ons vandag hier gekyk het en die gehoor was fantasties geweest, saamgesmelt met die kunstenaars en dit was net heerlik geweest. Dankie. So, baie dankie Ilne, ek waardeer dit so dat jy ingestem het om die video onderhoud met ons vandag Vreeslik te doen. Dankie vir julle. Ek sien uit. Jo, baie dankie. Sjoe, lekker. So Ilne, vertel vir die publiek 'n bietjie, wat was jou hele siening agter Verklere Vroutjie geweest? Ek het begin met die idee te speel, want omdat 'n mens so die bedryf is nou maar partykeer, dit is rof en hulle sê altyd jy kan nie net as jy klaar geswat het, ek wil nou 'n aktrise gaan word. Ja. Jy kan nie, jy moet leer om ligte te stel, jy moet begin skryf, jy moet jou eie werk skep. En toe het ek nou begin dink aan Verkleervroutjie, toe dink ek maar dit is wat akteurs doen. Ja. Ons moet die heeltyd verander, jy trek 'n kostuum aan, jy verander en dan nou ook die groot vraag wat ek na elke fees vir myself vra as ek klaar produksie gedoen het, dan gaan doen jy so 'n bietjie bestekopname en jy dink, ja, wat werk nie, waarna wil gehore kyk, wat soek hulle? En toe dink ek maar, kom ek gee vir hulle alles, want vir 'n dag ook, ja, vandag met die ekonomie, jy kan nie alles gaan kyk nie. So as jy vir Kleervroutjie gaan kyk, dan gaan jy gaan min of meer die hele spektrum van teater kan sien. So, Verkleervroutjie, soos jy nou sê, Verkleervroutjie is gebaseer actually op die industrie self. Die industrie self, van hoe jy konstant moet verander en jy moet in enige ding kan inklim, enige rol, enige pruik, enige werk, net om gehore te entertain. Entertain. Ja. En wat is die in diepte storie van Verkleervroutjie? Ek dink die in diepte, die kruks en dit die boodskap wat ek wil huis toe stuur aan die gehoorlede, is dat op die ou end van die dag maak dit nie saak waarvan jy hou of wat jy wil kom kyk nie, want op die ou end van die dag is dit teater, alle aspekte van teater, of jy hou van musiek, of jy hou van drama, of jy hou van weird goed. Die punt van die saak is, kom kyk dit net. Bly om teater te kom kyk en laat ons vir julle die stories kan vertel en laat teater kan voortleef. Ja, en dit is 'n goeie konsep actually wat jy opgesit het. Ek moet dit self sê, baie goeie konsep. Dankie. En die manier hoe jy dit oorgedra het aan die gehoor, dit was uitstekend. Sê vir ons die laaste of die tweede laaste vraag. Is dit al plek waar jy dit opvoer by die Aardklopfees of was dit al voorheen opgevoer? Jade, hierdie enetjie, hierdie was nou my debuutvertoning. So hierdie gaan nou my werk raak vir die volgende 2 jaar. Hierdie produksie. So hy is nou geskep om te gaan toer vir volgende speelvakke, vir volgende feeste. En ek is baie lief vir die platteland, omdat ek self van die platteland afkom. So dis vir my so belangrik om teater na die platteland toe te vat, want mense is ver van die stad, jy kan nie by alles uitkom nie. En ek dink hierdie is ideaal vir 'n toervertoning, want ek het een sak met 'n klomp pruike en 'n klomp toeters en 'n muis en 'n ding en jy gooi hom agter in 'n boot en jy kan gaan show by enige dorp. Oké, en dan laastens, soos ons is nou in die media en nou, jy kan jou laaste boodskap wat jy graag wil deel met die publiek nou net hier doen. Baie dankie. Eerstens wil ek sê verskriklik dankie vir elke gehoorlid wat 'n kans gevat het om 'n kaartjie te koop en om die vertoning te kom kyk, want ek weet, 'n mens lewe in druktye en jy moet begin baie mooi kies. Wat wil jy gaan kyk? Wil jy musiek kyk? Wil jy komedie kyk? So dankie vir elkeen wat vir Kleervroutjie gekies het. En dankie Aardklop vir die wonderlike geleentheid om hier te kon debuteer voor lieflike gehore wat so toeganklik is. Mens voel soos familie, dit voel soos huis. So dankie Aardklop en baie dankie aan Potchefstroom, al die gehore. Ek sien vir julle volgende jaar. En ek is Jade Setiria, dis Ilne, weer eens baie, baie Baie dankie. dankie, Jade. En ja, daar skakel ons af.